Goedemorgen, dit is weer Sulke Tyd, dit is vandaag donderdag en ek is so dankbaar om met jou te kan gesels. Wat een voorreg het ek nie om in jou leven inspraak te leven nie. Dit is vandaag donderdag die 21ste oktober in die jaar 2021 en dit is dag 574 op ons kalender. Ek het dit iets op mijn hart vandaag, dat ek dink nie jy is so sleg af as wat jy dink nie. Ek dink jy dalk alles verloor in jou leven, ek dink jy voel ook jy is op een klip, jy is alleen, jy is verslaan, jy voel, daar is nie hoop nie, maar daar is een ding wat jy het. Jy het die Here aan jou kant. Ek kan het nie op een beter manier verduidelik nie as David. David was hier die jong oukie, hy het nie geld gehad nie, hy was een veewachter, hy het niks eintlik gehad wat belangrijk was nie. Hy het een slingervel gehad, en hy het vir homself moes sorg, hy het in die veld geblei, hy moes die diere oppas, en dan een baie belangrike ding, dan kom hy op een stadium op een plek. Dan kom hy op een plek, en die plek is het terrein wat die Here vir hom voorbereid. En dan kom hy sien toe, en hy hoor, dat hierdie groot 3,5 meter rees, staan daar, en hy vloek die volk van die Here. Hy sê hulle sleg, en hy vloek die Here van die volk. Dis nog belangriker, en David hoor het, en iets in David, en ek wil vanmorgen die woord hoor, die iets is Davidse rijkdom. Davidse rijkdom is nie wat hy gehad het nie, dis wie hy gehad het. En David kom op die terrein aan, met wie hy gehad het. Dis al wat hy het. Jy sien, Saul sê nog vir hom, hy trek hierdie kleren aan, dat hy nou net lyk, wat het ek aan? Nee, David sê vir hom, nou wees, dis nie wie ek is nie, wie ek is, is wat ek het. En David kom op die terrein aan, ek moet dit vir jou lees, 1 Samuel sê die volgende, 1 Samuel 17 vers 45, hy sê, David sê vir die Filistijn, jy kom na my met een swaard, en met een spies en met een lans, maar ek kom na jou in die naam van die Here, die God van die slagoffers van Israel, wat jy uitgedag het. Vandag sal die Here, eindelijk wil hy eindelijk sê, wat in my is, jou in my hand oorlewer, dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou sal wegneem, en die lyke van die leer van die Filistyne vandag aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde sal gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Wow! Die hele Suid-Afrika sit en wag vir jou, dat almal kan weet dat ek en jy 'n God het. Hoekom? Dis waar jou rykdom is. Jou rykdom is waar die Here is. David stap op en hy weet dat hy weet. Dis onmoontlik, 3,5 meter rees teen 'n 14-jarige seun. David staan op, want hy het nie gekyk na die grootte van hierdie liggaam nie. Hy het gekyk na die grootte van die God wat in hom is. Wat 'n story, een van die beste stories in die Bybel. Ek wil vandag vir jou sê, jy het God in jou. En as God vir jou is, wie gaan teen jou wees? Romeine 8 vers 31. So ek wil jou vandag bemoedig en vir jou sê, jy is skatryk, jy die koning van die heelal. Die koning, jou papa, sy gees is binnen in jou. Jy het autoriteit, jy het mag. Die selle kracht wat Jesus uit die dood het opgewek het, is binnen in jou. Al wat jy moet doen is, staan in die naam van die Here vandag. Dis wat David gedoen het. Ek kom na jou, nie in my naam nie, nie in my ervaring nie, maar ek ken hom wat in my is. Is jy nie skatryk vandag nie, erken dit man. Is jy daar probleem het vanmorgen? Is jy Goliat voor jou het vanmorgen? Sien hoe val hy Goliat vanmorgen? Want jy kom na die Goliat, in die naam van die Here. Ai man, beste ding wat ek ooit in my leven vir jou kan sê, hy wat in jou is, daai ene wat David geroep het, hy het God geroep, ek kom na jou, in die naam van die Here. Vandag wil ek vir jou bid, dat jou Goliat vandag sal val. Kom ek bid vir jou, Here, ek bid vir hierdie persoon vandag. Ek sien 'n reus vir daai vrou, vir daai man, vir daai kind, en Here, ons bid in die naam van Jesus, daai Goliat sal val. Vandag sal daai Goliat val, in die naam van die Here, of het finansies is, of het pyn is, of het siekte is, siekte, jy is nie van die Here af nie, ons breek jou werk, ons sny jou af, hy wat in ons is, is groter as die siekte, want hy wat in ons is, het gesterf vir siekte, hy het die siekte oorwin in die kruis, daarom kom ons vandag, in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, en ons val, laat die Goliat val, in Jesus Christus se naam. Dankie daarvoor, Here. U woord sê so, ons glo dit, en so sal het wees. Amen en amen. Nou ja, jy het dit. Morgenoggend is ek daar in Hoopstad, by die manne daar. Het gaan lekker wees. Martiens, Prinsloo, hulle het 'n lekker mannegroep daar. Ek kan nie wag om hulle te sien nie. Ek was voor lockdown laas daar. Ey man, dis my boetas daai, dis my vriende.
Ek gaan saam met hulle môreoggend lekker bid en dan hierdie naweek daar by by die Bloemhof is ek daar met 'n pa en seun kamp. En as jy soontoe kan gaan, kyk of jy nog 'n gap kan kry. Hulle sal vir jou plekkie maak, man. Jy en jou seun, jy en jou kleinseun. Ek gaan persoonlik sommer daar jou groet en sommer net lekker tyd saam met jou spandeer en vir jou bid en vir jou seun. Nou ja, maak tyd daarvoor. Onthou, jou beste is op pad, want hy wat in jou is, is jou grootste rykdom. Tot ziens, tot de volgende keer.